3, 2, 1. Hey! En welkom bij die derde kwartaal. Oh ja. En terwijl ik niet zou guess, maar mijn co-worker wil eens eens lines kennen. Space. Is. We wil Kaapstad snowvallen. Weet je wel wat, Jacob? Nee, wat niet. Wacht even, dat zie je niet. Dat is een verkeerd spel. Backslash, HU. Met een teken. Ik weet niet zelf het spel niet. En dit is... En dat gaat helemaal niet gebeuren. Ons hoop die examens laatste kwartaal was. Ik hoop... Ik hoop vast gaat al examens goed. Oké, Maar voordat we naar Junis toe gaan, kom eens gaan naar... de eerste inzet. De eerste inzet. En nou nog steeds op internationale nieuws. Na Zina en haar Canadese verslag. Na ons internationale correspondent Zina Liebenberg met haar Canadese verslag. Dit is een frappante sentence. You want to take out the... Canada, Zina, watch. Zina, wow. Dank je, Cornel. Dank je, Cornel. En Olympische Nies. Dank je, Cornel. En Olympische Nies. Zuid-Afrika heeft nou al 3 gouden medailles verwerven. Oké, take 2. En Olympische Nies. Zuid-Afrika heeft nou al 4 gouden medailles verwerven. Ja. Zuid-Afrika heeft 6 medailles gewonnen. Zoveel. Ja. Ga je daar. Zoveel. Zuid-Afrika heeft 6. Zuid-Afrika heeft 6 gouden medailles gewonnen. Really? Really? Hallo, mijn naam is Stefan en ek is terug met die sport. Sentraal ontvang 'n toergroep van Engeland van die 24ste Julie op 4 uur tot die 26ste Julie 9 uur die oggend. Hoi, ek is Stefan met die sport vir hierdie week. Tussen die interveld met Duina. Hey, no way. Kom, hier's dan wat wel. Okay. Wacht, we gaan voor. Hoi, ek is Stefan met die weer. Stefan met die weer. Ik kan het hoor. Ja man. Ik kan het hoor. Wat? In die recording. Die muziek? Jouw muziek. Wow, dit is... Ek kan het hoor sonder die flippin mic. Dit is goeie earphones. Hallo, ek is Stefan met die sport. Sentraal. Sorry? Hallo en dag, Trolly TV. Hierdie week is ek versterk by bestuur. Hallo en welkom by Trolly TV. Ons is nou hier by Watsipak Morapé. Hallo en welkom by Trolly TV. Ek is hier by Morapé en ons gaan kyk hoe die leerders hierdie ervaring ervaar het. Ja. Hallo Trollies en welkom by hierdie kwartaalse episode van Trolly TV se Trolly. Hallo Trollies en welkom by die nuwe kwartaal. Ja, dit is hy. Wat is jy kan sien sê die pa? Wat jy kan sien sê. Hallo Trollies, ek is Cornel. Is jy nie Cornel? Ek weet nie. Ek biblioteek. Ek is Cornel vanmôre met wat. En baie welkom by nog 'n mode insetsel met my Annika en met my Gavin. Gee ons vir jou die nuutste mode. Ja, dit sê nie. Ek het dit opgelos. Alles wat mode wat jy saam in ons vir jou. Ons begin. En baie welkom by nog 'n mode insetsel. Ek wou Mens kan niks hoor nie. Ek kan julle nie eens hoor nie. En hier, we begin. Goeiemiddag dames. Oh my soul!
Really, people? Goedemiddag, Oké, wat wil ik willen zeggen? Die afgelopen 2 weken was ek en Annika in Parijs. Wel, nie oorsee nie, ook nie in die Vrystaat nie. Eintlik was ons net in Bloemfontein. Maar hier's 'n tuitjie wat alles daar gebeur het. Nee, nie kykie nie. Wat het jy gesê? Hier is wat daar gebeur het. Hier is wat daar gebeur het.